Môre maats, vandag maak ons 'n lantaarn, soos wat ons besig is met die tema van vir die verlede tot nou. Gelukkig in vandag se tyd het ons nie meer net lantaarns nodig nie. En net ons elektrisiteit. So hier is jou papier hoe hy lyk wat jy ontvang het, dis in die agterkant van jou Afrikaanse werkboekie. Dan gaan jy hom uit, dan gaan jy hom uitknip. Daai jy moet dit nie hierdie stukkie weggooi nie en dan gaan so lyk. Juffrou het ons sommer klaar so 'n bietjie begin uitknip. Nou gaan ek hom net vir jou wys hoe om aan mekaar te sit. Voordat jy hom klaar uitknip, terwyl hy so is, moet jy hom eers inkleer, dat hy mooi pragtig lyk. Juffrou gaan nou vir julle voorbeeld wys hoe lyk myne. Dan gaan jy hom vat. In die middel sal jy sien is daar so 'n lyntjie. Moenie daai lyn sny nie. Jy gaan hom mooi op daai lyntjie vou. Dan lyk hy so. Dan gaan jy jou skerp vat. Nou moet jy baie mooi kyk. Jy gaan jou skerf vat en jy gaan sny van die punt tot daar waar die swart merkie eindig. Jy sal sien daar is hy mooi en ek gaan dit met elke liewe enetjie doen. As jy mooi die skerf vat, hoef jy nie 'n paar keer te sny nie. Jy kan hom net so een keer deur vat. Nou het jy 'n papiertjie wat 'n klomp gaatjies in het. Dan moet jy jou gom vat. Juffrou gaan nie vir jou alles nou presies wys nie. Jy kan self so 'n bietjie seker maak om dit te doen en jy gaan gom net op jou laaste kolommetjie smeer en hom so aan mekaar plak. Dan as hy geplak is, daar gaan jy hierdie enetjie vat en hy gaan jou handvatsel word. Jy moet hom ook so vasplak. Dan, as jy klaar is, lyk jou lantaarn so pragtig en as jy wil, kan jy 'n kersie in die middel sit en jy het lig vir die aand. Ek hoop julle het hierdie kunsaktiwiteit geniet. Sien julle volgende week. Lekker dag!